So ek probeer so lean as moontlik word, maar ek hou nog steeds van kos. So kom ek wys julle wat ek nou gaan eet. Ek gaan nou helfte van hierdie beautiful hoender eet, al moet ek self so sê. Ek het die hoender gekook vir so 15 minute tot dit redelik gaar was. Toe sny ek dit op, sit dit in die airfryer vir 5 minute op 170 grade, haal dit uit, roer dit deur, gooi spices op, sit ek dit nog in vir 7 minute op 170. So nou is dit crispy aan die buitekant, maar nie te droog aan die binnekant nie. En nou gaan ek broodjies maak daarmee. OK, ek het dit verdeel. Hierdie is min of meer 100 gram. Alright, ek gaan nou hierdie brood, dis net 'n gewone Blue Ribbon want dit was ons special. Elke sny is omtrent 40 gram en so ek gaan 4 vat sodat ek 2 toebroodjies kan maak. OK, ek het die hoender fyner gemaak en dit mooi opverdeel. So nou gaan ek die broodjies toemaak, maar ek gaan 20 gram tomatiesous op elke een sit. So kom ek doen dit gou. OK, dis gedoen. Nou gaan ek die broodjies opsit, eet en ja, ek gaan gou die kalorieë uitwerk en dan sê ek vir julle, dis 44 gram proteïene vir 500 kalorieë en weer eens, dis nie bad nie. Alles is oor moderation. Dalk kon ek weet sonder die tomatiesous wegkom, maar ek weet dit maak dit lekkerder en is die moeite werd vir my. So ja, lekker dag vir julle en ja, gaan word jacked.